is amper onbekostigbaar, nee. Want daarom kan ons nou deesdae by die huis fliek. Alright. Maar hierdie, is baie lekker, julle moet dit proe hoor. Is heerlik. Kan ek vir jou gooi, JC? Ach, sorry, het kom nie eens by jou uit nie. Het jou? Is baie, is soet popcorn, my hemel, Reinier, soet, my genade. Ek moet nou nie te veel eet nie, hoor. Nou verstik ek, jy sien. Dis nou wat ek alleen eet. Ja, ek moet nie alleen eet nie. Ek praat met jou oor 'n popcorn Christen. Nou kom ons lees saam uit 1 Petrus 4 vanaf vers 12. En die opskrif daar is, om as Christen te ly. Jy gaan nou hoor waartoe ek op pad, want jy, ek weet jy wonder nou klaar, jy Wouter, hoe bring jy popcorn by 'n Christen wat ly uit? Maar jy gaan nou hoor. Om as Christen te ly, geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef waaraan julle onderwerp word nie. Dit is nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Kan jy hoor wat sê die skrywer? Hy sê, dis nie vreemd as julle gelouter en geproef word deur die vuur nie. Ons moet dit te wag te wees as kinders van die Here. Amen. Wees liewer bly hoe meer julle in die lyding van Christus deel, want dan sal julle ook oorloop van vreugde by sy wederkoms in heerlikheid. Jy sien, wanneer ek en jy gelouter word op aarde, en wanneer ons deur die vuurproef gaan hier op aarde, maak dit dat ons al hoe meer uitsien na die dag wanneer die Here ons kom haal. Wanneer ons verlos gaan wees van hierdie aardse pyn en aardse lyding en aardse smart en ons vir ewig by Jesus gaan wees. Jy sien, as dit net moes goed gaan op aarde, as ek en jy net lekker op aarde gehad het, en net mooi op aarde gehad het, en net goed op aarde gehad het, sou ek en jy nie uitgesien het na die wederkoms van die Here nie. Want dan sou ons mos hier wou bly. Want dis mos lekker hier. Maar nou maak hierdie lyding wat ek en jy verduur, dat ons uitsien na 'n dag, wanneer daar geen lyding meer gaan wees nie, en ons vir ewig by Jesus gaan wees. Geseend is julle, wanneer julle beledig word, ter wille van die naam van Christus. Dit is 'n bewys dat die Gees aan wie die heerlikheid behoort, die Gees van God, op julle bly. En dan gaan hy verder. As een moordenaar is, of 'n dief, of 'n misdadiger, of 'n kwaadstoker nie. Maar wanneer iemand ly omdat hy 'n Christen is, moet hy hom nie daaroor skaam nie. Inteendeel, as draer van daardie naam, moet hy God vereer. Jy sien, soms op aarde, terwyl ek en jy op aarde is en ons die Here dien, word ek en jy vervolg, is daar lyding, ter wille van die naam van die Here, wat ons moet verdra. Baie keer omdat ek en jy 'n Christen is, omdat ek en jy 'n kind van die Here is, omdat ons 'n pad met die Here stap, sal mense ons vervolg en klippe na ons toe gooi en sê, maar kyk daai ou, hy dien die Here. Jy gaan kerk toe, jy is in 'n verhouding met die Here, maar so en so en so en sis en sis en sis. Jy het dit al ervaar? Jy het dit al ervaar dat jy ter wille van die naam van die Here al moes ly en sekere vervolging selfs moes verduur. Maar nou kom Petrus en hy sê dat ek en jy dit moet doen in liefde en selfs moet bly wees daaroor. Nou as jy hierdie popcorn vat vanmôre, baie interessant, ek het dit nie geweet nie. Tot ek het gaan nalees het. Julle mielieboere sal weet, JP, julle sal weet, Hendrik, dat hierdie is 'n sekere mielie variëteit, is ek reg? Dis nie enige mielie wat kan pop nie. Hy word spesiaal so verbou, en jy kan nie net 'n gewone mielie vat en sê, ek gaan hom nou spring, en hy gaan 'n springmielie word nie. Hierdie is 'n spesiale variëteit. Nou die interessantheid van hom is, daai pit is vol vog. Daai springmieliepit het vog in hom. En teen 'n sekere spesifieke grade, hulle sê die ideale grade is 232 grade Celsius, is die ideale graad wat hierdie springmieliepit ontpop. Want wat gebeur is, hierdie vog wat in die springmieliepit is, begin stoom te maak soos wat hy hitte kry.
en hy bou stoom op en stoom op tot hy op die ideale grade dan ontplof amper as te ware en hierdie stoom soos die Engelse sê evaporate dit verdwyn en dis dan wanneer jy hierdie springmielie of popcorn soos ons in Engels kry as jy oor die grade gaan as jy oor daai 232 begin gaan dan begin die springmieliepit te brand en hy pop nie As jy onder die 232 gaan, heel wat laar is dit gaan, dan bou die vog nie genoeg stoom op, sodat hy ook kan pop nie. En dis ookom baie keer as jy springmielie spring in 'n pot, veral en jou grade is nie reg nie, dan sit jy met 'n klomp pitte wat nog in die pot lê, of pitte wat gebrand het as jy jou grade te hoog gesit het. En weet jy, dis so waar van ons as kinders van die Here, dat wanneer ons onder druk kom, Hierdie Here ons eintlik op die perfekte plek in ons lewe. Op die perfekte grade in ons lewe. Waar die Here wil hê ek en jy moet pop soos 'n springmielie. En hoe moet ek en jy die Here behaag? Hoe moet ek en jy die Here tevrede stel wanneer ons deur die vuuroond van die lewe gaan? Wanneer ons deur vuur gaan en ons nog steeds God kan behaag. En die eerste een is Herken God se doel met jou lewe. Glo jy dat die Here 'n doel het met jou lewe vanmôre? Jy is nie maar net hier nie. Jy bestaan nie net maar vanmôre nie. God het 'n spesifieke doel en 'n spesifieke plan met jou lewe. En juis wanneer jy deur moeilikhede gaan, juis wanneer jy deur storms gaan, juis wanneer jy deur die vuur van die lewe gaan, is daar twee spesifieke goed wat die Here in jou lewe wil bereik. Die eerste een is, hy wil sy heerlikheid aan ander mense openbaar. Glo jy dit vanmôre? Nou sit jy en dink, hoekom moet ek deur soveel pyn gaan? Hoekom moet ek deur soveel lyding gaan? Hoekom moet ek deur al hierdie dinge gaan, sodat ander mense God se heerlikheid kan sien? Maar die Here wil homself in en deur jou lewe verheerlik, sodat deur jou situasie, juis deur jou omstandighede, jy ook mense nader aan die Here kan trek. Selfs dit wat deur jy gaan op hierdie oomblik in jou lewe, is 'n getuienis vir die wêreld daar buite. Die tweede ding wat die Here ons ook wil leer, wanneer ons deur die vuurproef van die lewe gaan, is, hy wil ons leer om volkome op hom te kan vertrou. Jy sien, wanneer dinge sleg gaan, wanneer dinge moeilik gaan, wanneer ek op 'n plek kom wat ek sê, daar is geen ander uitweg meer nie, dan het ek net die Here, amen. Ek kan nie op myself staat maak nie, ek kan nie meer op ander mense staat maak nie, ek kan nie meer op die sisteme en stelsels van die wêreld staat maak nie, dan het ek net die Here. Ons sit as 'n land, as 'n nasie op 'n plek, Ons praat die afgelope tyd, ek weet nie wie van julle die probleem het nie, maar jemel, ons gaan een van die daar buite om die vuur sit in kook, want die krag is so duur, ons kan nie byhou nie. En ek hoor almal kla daaroor, maar ons is op 'n plek waar ons sê, Here, ons het net U. Ons het nie meer antwoorde nie. Ons het nie meer planne nie. Ons het nie meer uitkomste nie. Here, ons is oorgelewer aan U genade en ons weet, U sal ons nooit teleurstel nie. U het ons nog nooit teleurgestel nie. U gaan ons ook nie teleurstel nie. Ons vertrou op U en op U alleen. Ek kan myself nie help nie, ek kan myself nie red nie, niemand anders kan dit doen nie, slegs die Here. Gebruik hy mense, verseker, maar ek moet eerstens op hom vertrou. Ons lees in Exodus 14, dat die Here die Farao se hart hard gemaak het, en juist deur wat die Here gedoen het met sy volk, Deur dat hy hulle deur die rooi see laat trek het, en toe hulle deur die rooi see gegaan het, en die see weer toegegaan het, en die Egiptenare met hulle strydwaans, dat hulle oorweldig is met hierdie waters, en die see oor hulle gekom het, juist deur dit, het die Here sy heerlikheid geopenbaar, nie net aan die Israeliete nie, maar ook aan die Egiptenare, wat gehoor het wat die Here gedoen het. En hulle met verwondering besef het, maar hierdie is die ware God, en hy is almagtig.
En ek wil vanmôre vir jou sê, dit wat God gaan doen, in en deur jou omstandighede, in en deur die rooi see, waar jy vanmôre dalk is, dalk staan jy voor 'n rooi see, en jy sien geen uitkoms nie, jy sien geen uitweg nie, jy sien geen pad vorentoe vanmôre nie. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê, die Here gaan daai rooi see in jou lewe oopkloof, en sy heerlikheid openbaar, en ander mense gaan deur jou omstandighede sê, wow, kyk wat doen die Here in daai ou se lewe. Kyk waar deur daai ou gegaan het, maar kyk hoe hy gepop. Hy was op die regte plek. Hy het dit reg hanteer. Die regte hitte. En hy het ontpop, soos wat God wou gehad het. Die tweede ding wat ek en jy moet doen wanneer ons deur die vuurproef gaan, is ons moet perspektief bou. Weet jy wat? Wanneer kom die mooiste en die lekkerste geur en smaak uit van 'n popcorn. Sê vir my. Wanneer hy gepop het, wie wil proe? Ek gaan nie weer nie, ek gaan verstik. Proe, Hendrik. Daar is nog eenie. Wil Tannie Jenny proe? Proe eenietjie. Tannie Tina, ek sien Tannie is baie lus. Proe. Hoe proe hy? Johan, Engela? Proe soos nog. Nog. Proe soos nog, juis wanneer die hitte op die regte temperatuur is, wanneer hierdie pit onder die hoogste druk, onder die hoogste hitte is, ontpop hy en die wonderlikste geur en reuke kom na vore. Wanneer ek en jy in die lewe onder druk is, die hitte van die stryd, ons is binne in die hitte van die stryd, dinge raak warm, dinge raak kwaai om ons, wat bring jy na vore? As jy pop, wat kom by jou uit? Dis nogal scary om by Christene te sien wat uit hulle lewens kom wanneer daar druk kom. Om te hoor wat by hulle monde uitkom. Om hulle gedrag te sien teenoor ander mense. Om selfs hulle gedrag te sien teenoor die Here. Wanneer hulle in moeilike tye is en die druk hoog is en hulle pop. God wil hê dat ek en jy goddelike perspektief sal bou. Dat al raak die druk hoog, al is die vuur oond hoe warm, ek nog steeds God in en deur my optrede sal verheerlik. In hoe ek praat, in hoe ek optree, in hoe ek omgaan met ander mense. Ja, baie mense, dit verstom my. Wanneer dinge te veel raak, en hulle begin lostrek, en selfs God blameer, vir dinge wat fout gaan. Wat kom by jou uit? Wanneer ek en jy kyk na ons omstandighede, Exodus 14 vers 12, kom die Israeliete, die druk is hoog, die vuuroond is warm, die temperatuur is hoog, hulle is daar in die woestyn, daar is die kos, daar is die water, hulle kom nou net uit slavernij van oor die 400 jaar, maar dat hulle op 'n plek kom en vir Moses sê, hey, wat het jy ons nou aangedoen? Ons is bereid om terug te keer na die vleispotte van Egypte, maar vir hierdie sien ons nie kans nie. Hulle pop onder die druk, maar hulle is besig om God te blameer, hulle is besig om Moses te blameer, hulle is besig om kwaad te raak, hulle is besig om te murmureer, hulle is ondankbaar, hulle kla, hulle moan, en die verkeerde goed kom by hulle uit. Maar Moses antwoord hulle. Hy sê die volgende, hy sê, staan julle stil en sien wat God vir julle vandag gaan doen. Kan jy imagine, amper 5 miljoen joetjies wat hier om jou klaan, moan en murmureer? Ek sou gehardloop het. Moses weet wat hy weet, hy het goddelike perspektief, en hy sê, houd op, kyk met God se oë na hierdie situasie, kyk in die gees, kyk in die geloof in, wat God vir julle gaan doen, en bly stil, want God gaan die stryd vir julle stry. Sien, baie keer praat ons onsself in die moeilikheid in, met hierdie mond, ons praat onsself in die moeilikheid in, baie keer moet ek en jy net terugstaan en aanskou
wat God besig is om te doen. Soms lyk dit nie vir jou of die Here besig is om iets te doen nie, maar hy is besig om agter die skerms dinge agter mekaar te kry. Kan jy onthou vir Esther, toe sy na die koning toe gegaan het? Interessant, as jy die boek Esther gaan lees, lees jy nie veel van God nie, maar hy is agter die skerms die hele tyd besig. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê, dis nie hoe jy voel nie, dis nie wat jy doen nie, God is in beheer, want sy woord sê dit. God is besig agter die skerms, hy is besig in jou lewe, hy is besig in jou omstandighede, al voel dit nie vir jou nou so nie, al lyk dit nie nou vir jou so nie. Behou goddelike perspektief, hou geloof, bly in die geloof. Ek het baie al die storie vertel, dat toe God ons Wolmaranstad toe gestuur het, het ons sê, Here, wat gaan ons hier kom doen, in hierdie ou dorpiekie? Hoe gaan ons hier oorleef? Hoe gaan dit wees? Ons kom uit Klerksdorp. Maar die Here het ons geantwoord, en ons het in geloof die eerste tree hierna toe gegee. En die Here het die res gedoen. Soms moet ek net die tree in geloof gee, want Jakobus 4 vers 8 sê, nader tot my, en ek sal tot jou nader. Maar ek moet in die geloof kan sien, ek moet 'n geloofsvisie kan hê, ek moet kan goddelike perspektief behou, en sê, Here, ten spyte van wat om my aangaan, ten spyte van die hitte stryd, weet ek, u gaan die oorwinning gee, u gaan die deurbraak gee, u gaan die rooi see in my omstandighede oopkloof, en ek sal droë voet daardeur stap, u gaan my deur die vuur vat, en ek sal nie eens na rook ruik, sien, soms gee die Here die deurbraak en hy haal ons uit die omstandighede, maar ander kere moet ons deur die vuur oond gaan. Hy haal ons nie uit nie. Maar die woord van die Here sê, hy was saam met Daniel se drie vriende in die vuur oond. God is saam met jou in jou situasie. Hy gaan saam met jou deur jou vuur oond. En dan die laaste punt waarby ek wil stilstaan. Hou vas aan die beloftes van die Here. Amen. Hou vas aan God se beloftes. Weer Moses wat skryf, of weer Moses wat sê, staan stil, bly stil, wees kalm, want God sal die stryd vir jou stry. In 2 Kronieke 20 gaan lees ons die verhaal van koning Josafat. En wat antwoord die Here hulle? Hy sê, julle gaan niks doen nie, julle gaan nie 'n wapen optel nie, julle gaan my naam groot maak. En hulle het ook nie gesing en geloop en skree, die Here verdelg my vyande, die Here gaan my vyande verpletter nie. Hulle het God se naam groot gemaak. Wat sê dit? Hulle het op God gefokus. Hulle het eintlik as te ware gesê, Here, u weet wat om te doen, ons los dit in u hande. Ons gaan u nie voorskryf wat om te doen nie, ons gaan u net groot maak en u aanbid. En jy kan gelees in 2 Kronieke 12, hulle het gesing, loof die Here, want aan sy goedertierenheid is daar geen einde nie. Hey, imagine. Die Here sê nou, ons moet gaan oorlog maak. Manne, wat is die eerste ding wat ons gaan doen? Ons wil ons wapens gryp. R1's, whatever. Wat sê die Here? Sit die sangers, Belen, ons gaan voorwees. Sterkte. Sit die sangers en die musikante voor. En al wat julle doen is julle gaan my loof en prys. Terwyl hierdie magtige nasies aankom, is hulle besig om God te loof en prys. En die Here bewerk die oorwinning en hulle val mekaar aan, sodat daar nie een lewendig oorbly. Amen. So wat wil ek vir jou vanmôre sê? Hou vas aan God se belofte. Fokus op hom. Loof hom, prys hom, aanbid hom, bly in gebed, en God sal vir die res sorg. Neem jy posisie in, neem jy stand in, en behou goddelike perspektief. En hou vas aan die beloftes van die Here. Hoor wat sê Johannes 16 vers 33. Dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed, ek hierdie wêreld klaar
oorwin. Die Here het klaar die wêreld oorwin. Hy het aan die kruis uitgeroep, tetelestai, dis volbring. Ek en jy kan net in daai oorwinning staan. Ons veg nie meer vir oorwinning. Ons veg uit die oorwinning aan die kruis. Amen. Kom ons sluit die oë vir 'n oomblik waar ons is vanmôre. Jy gaan nooit weer dieselfde na popcorn kyk nie. Wanneer jy popcorn gaan eet, of wanneer jy fliek kyk en jy van daai popcorn so, gaan jy besef, Here, dis die Christen, dis die gelowige wat U wil hê ek moet wees. Dat ek selfs te midde van die hitte hier om my en die stryd hier om my en die druk hier op my, 'n aangename smaak en geur sal voorgee. Dat ek U heerlikheid aan 'n wêreld sal verkondig. Dat mense selfs in my lyding en in my stryd iets van Jesus se heerlikheid sal kan raak leef en dit hulle lewens kan verander. Dat tot dit 'n getuienis kan wees vir die wêreld. Miskien sit jy vanmôre hier voor ons aan hierdie tafel gaan sit terwyl almal se oë gesluit is. Miskien sit jy vanmôre hier. Jy sê, Wouter, ek bevind my in 'n verskriklike situasie. Ek staan as te ware voor 'n rooi see in my lewe. As ek om my kyk, is daar geen pad nie. Nie vorentoe nie, nie agtertoe nie, nie links nie, nie regs nie. Daar's geen weg nie. Ek weet nie waantoe nie. God sê vanmôre, Hy gaan vir jou die rooi see oopmaak. Hy is saam met jou in die vuuroond. Jy's nie alleen nie. Dalk voel jy vanmôre jy word oorweldig. Hy's by jou deur sy Heilige Gees. Hy gee jou die krag. Hy gee jou die uithou vermoë. Hy gaan jou deur dit vat. Glo dit net vanmôre. Kry goddelike perspektief. Hou vas aan sy beloftes. Besef vanmôre dat God het 'n doel en 'n plan met jou lewe, selfs met die omstandighede in jou lewe. En besef vanmôre dat jy nie 'n prooi sal word van die omstandighede in jou lewe nie, maar die produk van die inwerking van die Heilige Gees. Laat toe dat die Heilige Gees jou vorm. Laat toe dat die Heilige Gees jou lei, dat die Heilige Gees jou versterk en jou deur jou situasie vat. Want hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. As jy vanmôre hier is en jy sê, Wouter, bid vir my. Steek net jou hand op waar jy is. Daar waar jy is. Miskien moet ons staan. Staan daar waar jy is. Sê, Here, hier is ek vanmôre. U ken my omstandighede, U ken my situasie, U ken my worsteling, U ken my stryd vanmôre, Here. U ken die rooi see wat hier voor my is in my lewe. Maar ek besef ook vanmôre, Here, dat niks is vir U te veel. U is die God van die onmoontlike. Wat vir die mens onmoontlik lyk, is vir U moontlik, Here. En ek hou vas aan die woord. Ek hou vas aan die beloftes. Wat ja en amen is. Miskien het jy vanmôre nodig om iemand vry te spreek, voor ons aan die tafel van die Here gaan sit, om hulle vry te spreek, om hulle te vergewe. Miskien het jy nodig om jouself te vergewe. Miskien het jy nodig om die Here te vergewe vanmôre. Miskien het jy net nodig om te sê, Here, ek moet laat gaan. Doen dit vanmôre in die naam van Jesus Christus. Voor jy aan die tafel van die Here sit. Strek jou hande uit daar waar jy is en sê dankie Here. Dankie vir U beloftes. Dankie vir U woord. Dankie vir U Heilige Gees wat my toerus met krag, met wysheid, met leiding. Dankie Here dat U saam met my deur die vuuroond gaan. Here, dankie dat U saam met my deur die rooi see stap. En dat niks of niemand my sal oorweldig nie. In die naam van Jesus Christus. Dankie Here dat ek kan vergewe vanmôre. As daar persoon is, noem daai naam. Noem die persoon se naam. Sê Here, dankie dat ek hom of haar kan vergewe in die naam van Jesus Christus. Dankie dat ek hulle kan vryspreek in die naam van Jesus Christus. Dankie vir U bloed wat my reinig van alle sondes. In Jesus naam. Amen. Ek gaan vra dat die persone wat my behulpsaam gaan wees met die nagmaal na vore gaan kom en hier gaan kom staan. En wat 'n voorreg vanmôre, wat 'n eer vanmôre om ook aan die tafel van die Here te kan sit. En ek wil dit vanmôre duidelik stel, hierdie is nie die tafel
van die AGS kerk of 'n kerk nie. Dis die tafel van die Here. As jy weergebore is en jy's 'n kind van die Here en jy skoon was deur sy bloed, gereinig deur sy bloed, dan nooi ek jou uit om vanmôre aan hierdie tafel saam met ons te kom sit. Maak nie saak wat jou kerk agtergrond is nie, want deur Jesus Christus en deur sy bloed is ons een in Christus. Is ons 'n familie in Christus. Kom ons sluit die oë en ons gaan so saam bid. Here, dankie vir hierdie tafel vanmôre. Dankie vir wat dit simboliseer. Dankie vir die boodskap wat dit uitstraal en uitverkondig en proklameer dat U Jesus vir ons aan die kruis gesterf het. Dat U U lewe vir ons gegee het, dat U die volmaakte offer was, die volmaakte lam sonder enige gebrek. Dat U U lewe vir ons kom gee, dat U liggaam vir ons gebreek is, dat U bloed vir ons gestort is. Sodat ons gered kan wees, sodat ons die lewe in oorvloed kan hê. En dankie dat ons hierdie evangelie kan verkondig tot die dag wat U ons weer kom haal. In Jesus naam. Amen. Die woord van die Here sê in 1 Korintiërs 11 dat in die nag wanneer Jesus verraai is, hy die brood geneem het. En nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, hierdie is my liggaam. Wat vir julle gebreek is. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so het hy ook die beker geneem, gesê, hierdie is my bloed, wat die nuwe verbond verseël. En elke keer wanneer julle uit dit uitdrink, elke keer doen julle dit in herinnering en in nagedagtenis aan my naam. En elke keer wanneer julle van hierdie brood eet en wanneer julle van hierdie wyn drink, verkondig julle die dood van die Here Jesus Christus. Totdat hy weer kom. Hierdie tafel op sigself is vanmôre getuienis. Hierdie is 'n boodskap. Dis die evangelie van Jesus Christus. Dis hoop, ewige hoop wat uitgestraal word na my, na jou toe, na die wêreld toe. Dat Jesus gekom het vir elkeen van ons. Sodat ons nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Amen. En wat 'n voorreg om ook as gelowiges vanmôre aan hierdie tafel te kan sit. Ons gaan weer vra dat u die broodjie sal hou en dat u die druiwesap in die hand sal hou totdat ons almal het en dan gaan ons almal dit ook weer saam as 'n gemeente gebruik. Baie baie dankie. I'm the Lamb.
we cry, worthy is the Lamb of God. We cry, worthy. We cry, worthy. We cry, worthy is the Lamb of God. We cry. Vader, dankie vanmôre vir u liggaam wat vir ons gebreek is. Dankie dat u aan 'n kruis uitgeroep het, dit is volbring. Dankie dat deur u wonde, sê Jesaja 53, is daar vanmôre vir elkeen in hierdie plek, elkeen wat selfs na hierdie woord luister vanmôre, na die tyd is daar genesing na liggaam, na gees en na siel in die naam van Jesus Christus. Dankie dat u die volmaakte lam was, wat geslag was, wat geen gebrek gehad het nie, sodat ons die lewe in oorvloed kan hê in Jesus naam. Amen. Dankie Here. Dankie Jesus. Here, dankie ook vir u bloed wat gestort is. U bloed wat versoening gedoen het vir ons sondes aan die kruis van Golgotha. U bloed wat gemaak het dat ons toegang het tot God die Vader, dat die voorhangsel geskeur het, en dat soos wat Hebreërs 4 sê, ons vanmôre deur die bloed van die lam met vrymoedigheid u troon kan nader, u troon van genade. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie vir u bloed, Jesus. Die bloed wat ons reinig, bloed wat ons verlos, Here. Amen. Baie dankie, u kan die sitplek neem. Mag die Here u ook ryklik seën. U mag nie volgende Sondag vergeet nie. Ek gaan net vra dat hulle vir ons die tafel agtertoe skuif. Ons kinderkerk gaan so 'n bietjie vanmôre vir ons kom afsluit, so as ons net twee manne gou kan kry, Connie, as jy net gou vir Armand kan help. Kan julle ons heeltemal vir ons so agter toe skuif. Ek vra weer, moet nie volgende Sondag vergeet nie by die NG Kerk, ons sal jy weer in die week herinner met WhatsApps en boodskappe. 9:30 eerskomende Sondag by die NG Kerk en dan ook belangrik, ons het nou na afloop van die diens nuwe lidmate agter by die kinderkerk. As jy hier is en jy stel belang om lidmaat te word, asseblief woon dit daar agter by, u is meer as welkom. My jette, wie is vanmôre hier by ons? Wie kuier hier by ons? Spakie, kom ons gee vir Spakie 'n lekker hande klap. Môre Spakie. Ooh, Spakie, hy lyk 'n bietjie vreemd. Julle sal moet harder hande klap dat hy baie welkom voel. Môre Spakie. Nee, maar jy het 'n lekker stappie aan jou, hoor. Jy het 'n lekker. Sê my nou eers Spakie, moet ek jou help? Is jy op? Spakie, hoe gaan dit vanmôre? Gaan dit baie goed met jou? Nou wat maak jy hier vanmôre? Dis lentedag, het jy nie geweet nie. Haai regtig Spakie? Ja. Ek het so bietjie vergeet man. Ag nee man, die somer is dan so vaal en die lente so mooi. Hoe kan jy dit vergeet? Is die somer vaal? Verskriklik vaal. Regtig? Is jy seker is nie die winter nie Spakie? Ja. En hier dog ek is die somer.
Spakie, nou waar's jou maats vanmôre? Ek dink hulle is nog besig om die Okay, okay, nou gaan ons bietjie sing. Wil julle hê ons moet sing? Gaan jy sing? Ek kan probeer, maar ek bietjie vals. Is jy vals? Klein. Ja, maar as ek saam jou sing, dan maak het ons te goor of iets. Ek dink die kinders moet saam met ons sing. Moet hulle saam met ons sing? Moet hulle saam sing, okay. Die groot kinders of die klein kinders? Almal. Ja, Spakie, ja. Nou ja, kom julle, ons gaan saam met Spakie sing en julle gaan moet hard sing. Waar is julle kinders? Kom hulle nog? O, weet iemand, waar is die kinders? Armand, sal jy vir ons uitvind, waar is die kinders? Spakie sê, hy weet nie waar sy kinders nie. Hy het nog nie oor agter sy kop nie. Okay, ons gaan hulle kry, Spakie, moenie worry nie, hoor. Spakie sê, hy het nog nie oor agter sy kop nie. Spakie, is jy bly dis lente? Wat gaan jy nou doen as dit lente is? Wat gaan jy doen? Dink jy ek mag swem? Ek weet nie. Die ou mense het gesê as dit reën. Dis nog te vroeg. Dink jy so? So gaan jy maar swem? Ek gaan maar swem. Gaan jy kans vat? Is dit al warm? Okay. Okay. Hier is jou kinders, Spakie. Kom julle, kom. Kom ons gee hulle lekker hande klap. Kom julle oudkies. Daar sy, kom hier by ons Wouter en Spakie, kom julle. Daar sy, julle moet sommer hier by jou Spakie kom staan. Kom, kom, kom. Yes, julle het oulike goetjies. Ah, sy, al die kinders. Daar is om hier langs Spakie, daar is het jou man. Daar sy. Daar kom nog een klok. Kinders. Wonderlik. Jesus is the light. Julle kan vir ons daai liedjie van vooraf begin. Julle kan my hart gooi. En al die groot kinders van die Jesus, julle moet nou saam sing, hoor. Is julle reg? So julle gaan opstaan. Begin om net van vooraf. Dankie. Waar is hy? Armand, help dit dan. Stop hom maar, dan begin julle om. Daar sê, julle moet nou hard sing, ouwens. Hier gaan ons. Lekker. This the light of mine, I'm gonna let it shine. This the light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine.
dankie. Is daar een van julle maats wat vir oggend wil afsluit met gebed? Wie van julle wil vir ons bid? Een van julle maats. Wil jy vir ons bid? Dat ek nou net vir jou, waar is daai mikrofoon, Armand? Kan ek sommer hierdie ene vir jou gee? Hou so, hoor. Daar is een bidjie vir ons. Kom, ons sluit die oor. Dankie, Jesus, dat ons allemaal het veilig skool toe gebring het en dat ons het veilig by die huis gewees het. Amen. Ag, dankie julle, sweet. Julle moet 'n lekker dag hê en ons sien julle volgende Sondag by die NG Kerk. Dankie julle. Baie dankie dat jy ingeskakel het op ons regstreekse uitsending. Indien jy enige vrae of gebedsversoeke het, is jy welkom om die volgende nommers op hierdie skerm te kontak. Ons wil jou graag bedien in hierdie tyd na die beste van ons vermoë. Jy is ook welkom om te saai in hierdie bediening op die volgende maniere, deur middel van SnapScan of EFT. Ons waardeer elke bydrae en spreek die Here se rykste seën uit oor jou en jou gesin.